Dis Mila en vandag gaan ons loer leer oor 'n interessante paddaspesies. As ek sê giftige paddas, waaraan dink jy? Dalk aan die kleurvolle paddas van die Amazone soos Gabby van Rio. Maar het jy geweet dat Suid-Afrika ook 'n giftige paddaspesies het? Die gebande rubberpadda. Ek was gelukkig om hierdie paddaspesies in lewende lywe in die Kruger Nasionale Wildtuin te sien. Die gebande rubberpadda groei tot en met 7 cm. Hulle vel is sag en blink met 'n rubberagtige voorkoms. Hulle is hoofsaaklik swart met helder rooi of oranje strepe. Hierdie padda woon in die warm gebiede in die noorde van Suid-Afrika soos Limpopo en Mpumalanga. Wanneer hy bang word, blaas hy sy lyf groot op en skei 'n giftige stof af wat roofdiere weghou. So, as jy een sien, kyk mooi, maar moenie aan hom raak nie. Volgende keer loer en leer ons weer saam. Onthou, die natuur is vol verrassings.